Baie welkom bij ons video eredienst vanochtend. Ons is so blij dat jij hier saam met ons is vanochtend. En my gebed is dat jij vanochtend iets sal beleef van Godse nabijheid bij jou. En dat jij ook iets sal beleef van die gemeenskap van gelowiges. Die weten dat daar een klomp mense is wat saam naar hierdie video eredienst kyk. En dat ons nog steeds mekaar kan bemoedig. Al is ons nie fysisch vandaag saam met mekaar nie. Ek bid dat jy regtig voor iets van die Here self vandaag sal beleef en sal ervaar. Ek wil graag voor ons bid en dan skop ons hierdie video eredienst af deur ook saam met mekaar die Here te aanbid vanochtend. Kom, ek bid voor ons. Vader, ons weet, ons elkeen het U so nodig en ons weet, ons kan nie hierdie lewe sonder U doen nie en ons wil dit ook nie doen nie. Ons wil vir U dankie sê vir U genade in ons lewe. En ons wil vir U dankie sê, Here, dat U iets niets en iets vars in ons leven kan kom doen. Here, wanneer ons vandag selfs oor die pad wat ons stap na geestelike volwassenheid toe. Here, mag ons ook iets hoor van die feit dat U dit saam met ons doen. Here, en dat U die een is wat die begin en die volleinder is van ons geloof. Mag U verheerlik word, ook deur wat ons saam met mekaar beleef vanochtend. Ons bid het in die naam van Jesus. Amen. Thank you.
Ons is vanochtend so opgewonden om samen met julle een nieuwe reeks te beginnen. En die reeks se naam is Godse asem tussen bladsye. En hierdie reeks doen 'n klompie gemeentes van reg oor die land saam. Het is eintlik wonderlik om te weet dat gelowiges saam dink oor die woord van God. Wat die woord van God in ons leven kan beteken, wat die rol van die woord van God in ons leven is. Ek hou eintlik so baie van die naam van die reeks, Godse asem tussen bladsye. Dit sê iets van 'n lewende God wat deur sy woord met ons besig is. En dit is eintlik wonderlik om so daaraan te dink. Maar weet jy, ek weet nie of jy dit al so beleef het nie, maar partykeer is dit nie altyd heeltemal so eenvoudig nie. Almal van ons beleef tye in ons lewe wanneer die woord vir ons ver voel, wanneer het vir ons voel dat ons nie altyd verstaan nie, wanneer het vir ons voel dat ons moeite maak om tyd in die woord te spandeer, maar dis asof daar nie groei kom nie. En ons wil nie dit, hoe kan ek sê, ons wil nie dit miskyk nie. Dit is so, almal van ons voel partykeer so. En ons gebed vir jou is dat ons deur die loop van die volgende klompie weke saam met mekaar iets sal ontdek van die wonder wat gebeur wanneer God met ons besig raak vanuit sy woord. Nie op 'n oorvereenvoudigde manier nie. Ons gebed is juist dat ons iets sal hoor van dit wat God regtig in en deur ons kan doen deur sy woord. En vanoggend staan ons stil by 'n bekende gedeelte uit Lukas 4 waar
die duivel Jesus versoek. En ek wil dit saam met jou lees vanochtend. Kom ons lees saam uit Lukas 4. Jesus het vol van die Heilige Gees van die Jordaan af teruggekom en deur die Gees is hy na die woestijn toegelei, waar hy 40 dae lang deur die duivel versoek is. Die hele tyd het hy niks geëet nie, sodat hy aan die einde daarvan honger was. Die duivel sê toe vir hom, as u die seun van God is, sê vir u die klip, dit moet brood word. Maar Jesus antwoord hom, daar is geskrywe, 'n mens leef nie net van brood nie. Daarna bring die duivel hom op 'n hoogte en wys hom in 'n oogwink al die koninkryke van die wêreld. Toe sê die duivel vir hom, aan u sal ek al hierdie mag en majesteit gee, want dit is aan my oorgegee en ek gee dit aan wie ek wil. Dit sal alles aan u behoort, as u maar net voor my buig en my aanbid. Daarop antwoord Jesus, daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Hierna neem die duivel hom na Jerusalem toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê, as u die seun van God is, spring hier af. Daar staan mos geskrywe, hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm en ook op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Maar Jesus antwoord hom, daar is geskrywe, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Nadat die duivel met al die versoekings klaar was, het hy Jesus 'n tyd lank met rus gelaat. Ons lees hier iets van Jesus se reis van die Jordaanrivier af, deur die woestijn tot by Jerusalem. En hierdie plekke is eintlik so belangrik en dit speel so belangrike rol van hoe ons hierdie gedeelte ook kan verstaan, veral as ons dink met die reeks waarmee ons besig is, God se asem tussen bladsye. Wat is dit wat ons uit hierdie gedeelte kan vat? Wat gebeur by die Jordaanrivier? Kom ons begin daar. By die Jordaanrivier hoor ons iets of ons sien iets van die bevestiging van Jesus se identiteit. Julle sal onthou dat Jesus gedoop was deur Johannes die Doper by die Jordaanrivier, daar het hy sy roeping ontvang, maar ten diepste word Jesus se identiteit as die seun van God bevestig. Ons lees ook vroeg in Johannes 4 dat Jesus vol van die Heilige Gees was toe hy op pad was na die woestijn toe. Ons lees ook voor hoofstuk 4 van 'n geslagsregister. Ons lees 'n geslagsregister raak en in 'n paar evangelies kry ons te doen met 'n geslagsregister, maar hierdie geslagsregister is die enigste een waar daar met Adam begin word. Ons lees byvoorbeeld in Matteus iets van die geslagslyn van Dawid. Hier lees ons begin die geslagsregister by Adam. En dit is ook waarskynlik met 'n goeie rede so. Hoekom is dit so? Wat gebeur met Adam? Julle sal onthou, Adam en Eva word deur die duivel versoek in die tuin. En wat die duivel eintlik probeer doen met Adam, is hy probeer wantroue by Adam saai. Hy probeer om Adam de mekaar te maak. Hy probeer om onsekerheid in Adam se hart te laat posvat. En dit gebeur ook dan so, dat Adam val vir die duivelse versoekings en so begin verhoudings te verbrokkel. Ons sien dit van Adam reg deur die Bybel, sien ons eintlik op soveel plekke van verbrokkelde verhoudings. Nou is ons weer terug by Jesus. Ons het gesien, of ons het gehoor, dat die geslagsregister begin by Adam, dan maar hier beleef Jesus eintlik in 'n mate dieselfde ding, die duivel wat vir Jesus versoek in die woestijn. Weereens gaan het daaroor dat die duivel probeer om Jesus te mislei. Hy probeer om wantroue en onsekerheid in Jesus' hart te skep oor sy identiteit. Maar ons weet natuurlik dat wanneer die duivel Jesus versoek, dan gaan dit oor brood, dit gaan oor mag, dit gaan oor veiligheid. Maar weet jy, dit kon net so wel enig iets anders ook gewees het. Maar natuurlik staan Jesus vas teen in die versoekings. En die duivel probeer om dit in Jesus se lewe ook te doen. Maar wat moet ek en jy weet? Wat moet ek en jy leer oor versoekings? Weet jy, een van die belangrikste goed wat ons moet weet van versoekings, is
dat ek en jy versoekings te wagte kan wees. Ons moet nie verbaas wees wanneer ons versoek word nie, wanneer ek en jy kies om die pad saam met die Here te stap, wanneer ons kies om volgelinge van Jesus te wees, dan sal daar versoekings oor ons pad kom. Dit moet nie vir ons een verrassing wees nie. Ons kan gereed maak daarvoor. Iemand wat een ligdraer in hierdie wêreld wil wees, iemand wat een ligdraer in hierdie wêreld wil wees, kan gereed maak dat die duisternis jou gaan probeer oorweldig. Dit is maar net so. Versoeking vir die gelowige is nie noodwendig versoeking na iets toe nie, nie so seer nie, maar eintlik juist versoeking weg van iets af. En weet jy, ek en jy, ons, wanneer ons oor versoeking praat, praat ons baie keer oor dit waarna toe ons versoek word. Die feit dat ons versoek word na gierigheid, jaloesie, trots, welis, dis baie keer waar die fokus is. Maar weet jy, eintlik nog meer belangrik is dat ons moet besef dat ons weg van iets versoek af word. En dit is weg van vertroue af, weg van ons identiteit, weg van ons band met God. En dit is eintlik waar ons fokus moet lê. As ek en jy in oorwinning wil leef, as ek en jy die pad wil stap, ons eindbestemming wil bereik na geestelike volwassenheid toe, dan moet ons bewus wees daarvan dat ons versoek sal word, maar ook dat ons moet besef dat wanneer ons versoek word, dan word ons eintlik weggerokkel van dit wat vir ons so belangrik is, van die kern af. N.T. Wright skryf treffend oor ons pad na ons bestemming op die volgende manier. Hy sê die volgende: "The road from the Jordan to Jerusalem lies through the desert. Tragically, some at once conclude that what happened at the Jordan was all a delusion, a passing phase, that there really is no Jerusalem to go on to. Others wander blindly without hope and stumble by accident, or was it an accident, back onto the right path. But the way of Christian maturity is to recognize the desert path for what it is, another mile on the road called faithfulness, and to tread it with obedience and patience." Ons bestemming, my en jou se bestemming, is geestelike volwassenheid. Ons bestemming is gemeenskap met God. Ons bestemming is om in oorwinning te kan leef. So kan ek en jy hierdie pad saam met die Here stap, diep bewus van wie ons is, diep bewus van ons identiteit. Hierdie gedeelte oor Jesus in die oor Jesus se versoeking in die woestyn word dikwels gebruik om te sê dat ons die skrif moet gebruik om versoekings wat die duiwel oor ons pad mag bring te weerstaan. En natuurlik is dit ook so, dis waar. Maar Lukas 4 gaan oor soveel meer as net dit. Wanneer ons uit Lukas 4 lees en ons dink oor God se asem tussen bladsye, dan sien ons iets so kosbaar en so belangrik. Wat doen die duivel? Die duivel gebruik of misbruik die woord om Jesus te probeer manipuleer. Wat die duivel probeer doen is, hy probeer om vir Jesus te sê, weet jy wat, jy hoef nie die pad van swaar kry, die pad van selfloosheid, die pad van selfopoffering, hoef jy nie te stap nie. Dis wat hy eintlik vir Jesus probeer sê. En dan antwoord Jesus elke keer met woorde uit Deuteronomium. En Deuteronomium herinner ons eintlik aan die pad wat God met Israel gestap het. In die woestyn. Die feit, die pad wat Jesus, ach Jesus, nie Jesus nie, die volk, die pad wat God saam met die volk gestap het. En hoe hy eintlik hulle identiteit kom vestig het, hoe hy eintlik kom vasmaak het wie hulle is in hom. En wanneer Jesus hierdie woorde gebruik, is dit so belangrik om te onthou dat Jesus eintlik net sy band met God bevestig. Dat Jesus hierdie woorde gebruik om eintlik sy vertroue in God vas te maak. So hier Jesus gebruik nie net hierdie woorde om die duivel van sy rug af te kry nie. Jesus gebruik dit om ten diepste sy verbintenis met God te bevestig. Die feit dat hy ten volle op God vertrou. En dit is so belangrik om te hoor, dat ons gebruik nie sommer net die woord om seker te maak ons word nie versoek nie, dan mis ons eintlik die punt.
Dis nie soos 'n paar towerwoorde hoe ons die duivel van ons rug af kan hou nie. Nee, God se asem tussen bladsye help ons om in vertroue naby aan God te leef, te weet wie God is, te weet wat God oor my en oor jou sê. En dit is so belangrik. Adam was versoek deur die duivel. Adam het die duivelse verdraaiing van die waarheid geglo. En ek en jy kan vereenselwig daarmee, want ons het dit al in elkeen van ons lewe het ons dit self al beleef. Dat ons geval het vir die manier hoe ons versoek geword het. Aan die ander kant het Jesus dieselfde versoeking beleef. Hy is ook mislei deur die duivel om te begin twyfel in wie hy is, te begin twyfel in die band wat daar tussen hom en God is, die roeping wat God op sy lewe gehad het. Maar Jesus het teruggekeer na vertroue. Jesus het die woorde wat God gebruik het om hom op te bou, het hy gebruik as sy anker. Sy anker om te sê, ek weet wat die waarheid is. Jy sien, wanneer Adam geval het, toe Adam geval het vir versoekings, was die verbrokkeling van houdings, van verhoudings die resultaat. Toe Jesus sterk gestaan het teen versoeking en die pad voluit in gehoorsaamheid tot by die kruis gestap het, het daar vir ons 'n nuwe dimensie van verhoudings gekom. Ek en jy leef eintlik in die guns van Jesus, dit wat hy aan ons bewys het, sodat ons die diepte en die dimensie van verhoudings eerstehands kan beleef en kan ervaar. Ons kan vereenselwig met Adam, maar ek en jy kan verseker ook vereenselwig met Jesus en dit wat hy vir ons kom doen het en die voorbeeld wat hy ook vir ons kom stel het. Ek en jy het vandag in Lukas 4 by die Jordaan begin. Daar waar Jesus sy roeping ontvang het, maar nog meer belangrik as dit, sy identiteit as 'n geliefde kind van God. En ons lees ook in Lukas 4 dat Jesus vol van die Heilige Gees was daarna. En ek wil jou vandag terugvat na jou doop toe. Ons het 'n interessante en ook 'n uitdagende jaar tot dusver gehad. En ons het vroeg in die jaar laas, kon ons saam as gemeente beleef hoe 'n kind of 'n volwassene gedoop word. En ek wil jou terugvat na jou doop toe vandag. Jy sien, ons doop is 'n bevestiging van wie ons is in God. 'N bevestiging dat ons altyd op God kan vertrou. En ek het hier 'n bakkie water by my en ek wil hierdie bakkie water gebruik. En ek gaan my vinger in hierdie bakkie water sit en dan gaan ek 'n kruis op my voorkop maak en dan gaan ek sê, jy is God se geliefde kind en jy kan op hom vertrou. En ek wil jou uitnooi om dieselfde te doen. Daar waar jy is, of jy nou alleen is en of jy saam met mense is, jy is welkom om dieselfde te doen as 'n herinnering en 'n viering van dit wat Jesus en wat God alreeds bevestig het in elkeen van ons se lewe. So as jy dalk as 'n gesin saam is, is jy welkom om dit vir mekaar te doen. Om jou vinger in 'n bietjie water te doop, dit op iemand se kop te plaas en te sê, jy is God se geliefde kind en jy kan op hom vertrou. Mag ek en jy vashou daaraan. Dit is ons identiteit, dit is wie ons is. Ons gaan die volgende klompie weke praat oor God se asem tussen bladsye. Mag jy iets van God se identiteit, iets van jou identiteit beleef in God se woord, dat hy kom vasmaak wie jy is, wie hy graag wil hê jy moet wees en wat jy kan wees. Onthou, as jy Jesus volg, kan jy versoekings te wag te wees. Dit is so. Versoekings lei ons nie so seer na iets toe nie, soos ons vroeër gesê het, maar dit lei ons weg van iets af. Weg van wie ons is, weg van ons identiteit, weg van ons band met God. En ook dat God se woord, God se asem tussen bladsye, ons herinner dat ons God se geliefde kinders is. In jou pad wat jy stap tot geestelike volwassenheid, van die Jordaan, deur die woestyn tot jou eindbestemming, wie jy wil wees, wat nog moet gebeur in jou lewe, Jerusalem.
mag jy regtig waar net iets beleef van God se liefde by jou. Mag jy regtig waar jou identiteit in hom vasmaak, want dit gaan maak dat ons naby aan hom sal bly en dat ons in die lig kan leef en dat ons ook as oorwinnaars kan leef in hierdie wêreld met die vaste wete dat God saam met ons is elke oomblik van die dag. Luister na hierdie wonderlike gedig deur Jan Richardson. Beloved is where we begin. If you would enter into the wilderness, do not begin without a blessing. Do not leave without hearing who you are. Beloved, named by the one who has traveled this path before you, do not go without letting it echo in your ears. And if you find it is hard to let it into your heart, do not despair. That is what this journey is for. I cannot promise this blessing will free you from danger, from fear, from hunger or thirst, from the scorching of sun or the fall of the night. But I can tell you that on this path there will be help. I can tell you that on this way there will be rest. I can tell you that you will know the strange graces that come to our aid only on a road such as this, that fly to meet us bearing comfort and strength, that come alongside us for no other cause than to lean themselves toward our ear and with their curious insistence whisper our name, Beloved, Beloved, Beloved. Ons hoop regtig dat jy gestig is en dat jy bemoedig is vandag. Mag jy regtig waar net iets beleef van die feit dat God saam met jou is, dat hy nie met jou klaar is nie en dat ons elkeen 'n roeping ontvang het om sy lig te wees in hierdie wêreld. Net een of twee afkondigings wat ek graag vir julle wil noem. Ek wil net graag noem dat ons sou die oesfees gehad het die 6de September. Die van julle wat al 'n rukkie deel is van ons gemeente weet, dit is gewoonlik 'n groot feestelikheid waar ons eintlik net die Here eer en die Here dank vir wie hy is en wat hy gedoen het in ons lewe en ons bring ook ons eie offer na die Here toe. Ons kan nie op hierdie stadium iets doen wat soortgelyk aan dit gaan wees nie. Ons weet ook nog nie presies wat ons hierdie jaar gaan doen en hoe dit gaan lyk nie, maar vir nou het ons die oesfees vir so 'n rukkie uitgestel om te sien wat nog kan gebeur en ons sal julle op hoogte hou van wat oesfees hierdie jaar gaan behels en hoe dit gaan lyk, maar wees solank opgewonde daaroor en ons glo dat dit ook 'n spesiale tyd vir ons as gemeente gaan wees. En dan wil ek ook net sê dat ons in die proses is om fisiese eredienste te hervat. En ons gaan begin met 'n proefloopie of 'n toetsloopie die 30ste Augustus. Die 30ste Augustus kan jy ongelukkig nog nie bespreek vir 'n fisiese erediens nie, want ons gaan die laaste belydenisgroep van 2020 nooi, dat hulle hul belydenis van geloof kan doen, hulle en hulle ouers. So ons wou nie dit so lank vir julle noem, ons is in proses, ons stap die pad saam en hierdie is ons eerste proefloopie om te kyk hoe ons dit ook 'n realiteit kan maak. Ons mis elkeen van julle so baie. Dankie vir julle wat na ons toe uitreik en dankie dat ons as gemeente ook na mekaar toe kan uitreik in hierdie tyd. Kom ons koester mekaar en ons bemoedig mekaar ook in hierdie tyd. Daar is nou 'n geleentheid vir jou om jou dankoffer te bring as 'n bevestiging dat jy God met elke deel van jou lewe wil vertrou. Boetie en sissie in Jesus, geliefde kind van God, mag jy die seën van die Here ontvang en mag jy ook 'n seën gaan wees vir ander in die week wat vir jou voorlê. Mag jy vol van die Heilige Gees wees, mag jy vol van die Heilige Gees leef, mag jy weet dat die Here elke tree van jou pad deur die woestyn saam met jou stap en mag jy groei in geestelike volwassenheid, vas in jou identiteit. As kind van God, die Here seën jou.